nodig. En ons reis saam met Jesus in sy pyn, lyding en swaar kry na die kruis. Hoe is dit vir jou om na hom te kyk? Om hom te hoor en om as metgesel te ondersteun in hierdie verskriklike uur. Ons steek hierdie kers vandag aan as 'n simbool van sy teenwoordigheid by ons. Here Jesus, dankie dat ons so saam met U mag reis. Dankie vir U woord. Rig ons aandag op dit wat U vandag vir ons wil sê. Amen. Kom ons luister nou aandagtig na vandag se skrifgedeelte. Let op die bewegings in jou hart en gedagtes om dit ook in die gesprek met God in te bring. Ons lees uit Johannes 19 vanaf vers 17 tot 30. Jesus het self sy kruis gedra en uitgegaan na kopbeenplek toe, soos dit genoem is in Hebreeus, Golgotha. Daar het hulle hom gekruisig en saam met hom twee ander, een aan elke kant, met Jesus in die middel. Pilatus het ook 'n opskrif geskrywe en dit aan die kruis gesit. Daar het geskrywe gestaan, Jesus van Nazareth, die koning van die Jode. Baie van die Jode het hierdie opskrif gelees, omdat die plek waar Jesus gekruisig is naby die stad was. Die opskrif was in Hebreeus, Latijn en Grieks. Die priesterhoofde van die Jode het toe vir Pilatus gesê, moenie skrywe die koning van die Jode nie, maar skrywe, hy het gesê, ek is die koning van die Jode. Pilatus het vir hulle gesê, wat ek geskrywe het, het ek geskrywe. Toe die soldate Jesus dan gekruisig het, het hulle sy boklere gevat en het in vier dele verdeel, vir elke soldaat 'n deel. Hulle het ook sy onderkleed gevat. Dit was sonder naad van bo af in een stuk geweef. Hulle sê toe vir mekaar, ons moet dit nie skeer nie, kom ons loot wie dit moet kry. Dit het gebeur sodat die skrif vervul kan word waar dit sê, hulle het my klere onder mekaar verdeel en vir my kleed het hulle geloot. By die kruis van Jesus het ook nog sy moeder en sy moeder se suster en Maria, die vrou van Klopas en Maria Magdalena gestaan. Toe Jesus sy moeder sien en die disipel vir wie hy baie lief was, wat by haar staan, sê hy vir haar, daar is u seun. Daarna sê hy vir die disipel, daar is jou moeder. Van daardie oomblik af het die disipel haar in sy huis geneem. Hierna het Jesus met die wete dat alles klaar volbring is en sodat die skrif vervul kan word gesê, ek is dors. Daar het 'n kan vol suurwyn gestaan. Die soldate het toe 'n spons vol suurwyn op 'n hisoptakkie gesit en dit teen sy mond gehou. Nadat Jesus die suurwyn gekry het, het hy gesê, dit is volbring. Toe het hy sy kop vooroor laat sak en die laaste asem uitgeblaas. Ek voel iets van die gewig van hierdie dag en wat besig is om te gebeur. En terwyl ek hierdie skrifgedeelte lees, word ek geroer deur Jesus se woorde, daar is u seun. En vir die disipel, daar is jou moeder. Die fisiese pyn moes verskriklik gewees het, maar die emosionele las wat hy gedra het, vind ek oorweldigend. Jesus het gesien hoe die hart van sy moeder geskeur word. Wat moes dit aan hom gedoen het? Neem 'n oomblik net om te oorweeg, wat oor jy vandag, anders of opnuut in hierdie skrifgedeelte? Oorweeg watter woord of frase tans jou aandag trek en bly hierby. Herhaal dit stadig in jou gedagtes en let op wat vir jou opkom. As gevoelens na vore kom, laat hulle insink sonder om jou aandag af te lei van waar jy is.
Dalk wil jy met Jesus oor hierdie woord of frase praat en dan oorweeg hoe hy reageer. Terwyl jy vir 'n paar oomblikke in hierdie ruimte bly, laat die gesprek sy gang gaan en laat jouself dan toe om net by hom te rus. Here, terwyl ons saam met U reis en U sien aan die kruis, gee ons asseblief 'n diepe bewustheid van U werk en U liefde in ons lewe. Dankie vir U woord. Ontvang die seën van die Here. Die liefde van God ons Vader en die genade en vriendskap van Jesus sy Seun en die gemeenskap van die Heilige Gees is met ons elkeen. Amen.
God is hier.